Vader en ons glo in Jesus. Ons glo in die Heilige Gees en hy bring die lewe terug. Ons glo. Goeiedag, wat 'n wonderlike dag is dit vandag hier. Kersdag 2026. Ek hoop jou dag was geseën sover. As jy saam met familie is en vriende, mag dit 'n wonderlike dag wees, geseënde tyd. As jy alleen is, mag hierdie boodskap ook vir jou van dit wees en mag jy ook rus vind en die wete dat ons Here Jesus Christus ook jou Immanuel is. Met dit in gedagte, kom ons lees Matteus 1 vanaf vers 18. Die geboorte van Jesus Christus het so gebeur. Toe Maria, sy moeder, reeds aan Josef verloof was, maar nog voordat hulle gemeenskap gehad het dit gebleik dat sy swanger geraak het uit die Heilige Gees, omdat Josef haar man wetsgetrou was, maar haar nie in die openbaar wou verneder nie, het hy besluit om in die geheim van haar te skei. Terwyl hy daaroor nagedink het, het daar skielik 'n engel van die Here in 'n droom aan hom verskyn en gesê: Josef, seun van Dawid, moenie bang wees om Maria as jou vrou by jou te neem nie. Wat in haar verwerk is uit die Heilige Gees. Sy sal geboorte gee aan 'n seun, en jy moet hom Jesus noem, want hy sal sy volk van hulle sondes verlos. Dit het alles gebeur, sodat wat die Here deur die profeet gesê het, vervul sou word. Kyk, die maagd sal swanger word, en 'n seun in die wêreld bring, en hulle sal hom Immanuel noem, want as dit vertaal word, beteken God is met ons. Matteus 1 vers 18 tot 23, kom ons bid net saam. Driemaal heilige God, Here, dankie vir die voorreg wat ons het om Kersdag te vier. Dankie dat ons kan gedenk dat U as God, U as Almagtige, U as Koning oor die konings, dat U besluit het om deel te word van ons mensdom, om deel word het van hierdie geskape werklikheid, en dit alles sodat U kan sê, jy is myne. Here, ons bid, wil U hierdie teks oopbreek, ten spyte van die prediker, en wil U gee dat hierdie 'n bly boodskap sal wees, ook in ons harte. Ons loof U en ons prys U vir U liefde en U genade. Seën ons nou, spreek Here, ons luister, ons bid dit in Jesus naam. Amen. Maak nie saak wat se kultuur jy vandaan kom nie, maar veral in ons Europese kultuur is 'n profesie sentraal in ons stories, in ons denke, in ons dagdrome. Daar's soveel verhale van waar daar deur moeilike tye gaan en 'n profeet opstaan wat sê, luister, hier kom 'n redder, hier kom iemand wat bevryding gaan bring. En gewoonlik is profesie daar en word profesie oorvertel met groot blydskap, want daar is hoop, daar is redding en daar is 'n soeke, 'n verwagting dat daar iets meer gaan kom, 'n verwagting dat daar redding gaan plaasvind, 'n verwagting dat daar iets gaan gebeur wat ons gaan help om uit die moeilikheid uit te kom. En hierdie gedeelte vertel van 'n profesie. Hierdie gedeelte vertel van 'n profesie wat deur die profeet Jesaja geprofeteer was. En die profeet Jesaja het geprofeteer in 'n tyd wat die volk gedink het, luister, ons is alleen, God het ons vergeet, God hoor ons nie meer nie, God sien ons nie meer nie, en die profesie het gelei dat daar 'n Messias gaan kom, 'n redder gaan kom, iemand gaan kom wat uit die stam van Dawid uit gaan kom, en hierdie persoon gaan genoem word God met ons. Hierdie persoon gaan uit 'n maagd gebore word, en hierdie persoon gaan sy kinders kom verlos.
En ons lees dat die engel kom verskyn, die engel, die boodskapper van hierdie openbaarmaking. Die engel kom verskyn aan Josef en sê, luister, wat hier gebeur is uit God. Josef sien dit raak, Josef herken dit, en die engel, wat die engel sê, erken hy as van God af, en hy glo wat die engel sê, en hy doen hom presies wat die engel sê, en dit is, hy los nie vir Maria nie, hy trou met haar, hy doen die regte ding, hy sorg vir haar, hy het geen gemeenskap met Maria, tot ons Here Jesus Christus gebore is nie, en hy neem eienaarskap daarvan, want hoekom? In die Engelse woorde is daar redding. Jesus beteken, God is redder. As jy gaan kyk na die Grieks, Jesus, dan is dit 'n samevatting van Joshua, en 'n verbuiging van die term Yeshua, wat dan beteken, God is redder. So die naam Jesus beteken, God is my redding. En dis dan, wat die profeet Jesaja so mooi geprofeteer het, is, daar gaan 'n persoon opstaan, en die mense gaan na hom kyk, en die mense gaan hom noem, God is my redder. So, wat in Maria se maag besig om te gebeur, en wat Josef sien, is juist dit, is 'n wonderwerk, is 'n God, wat die aarde, die geskape werklikheid kom deel word het van, en hy breek deur die onsienlikheid, breek deur die onbekende, vir ons as mensdom se kant af, breek hy deur, en hy kom word deel van die bekende, hy kom word deel van die stikkendheid van die mensdom, en hy kom bring redding, Maar wat vir my pragtig is nie net die naam Jesus nie, maar ook, as ons aanlees, wat sê hulle van hierdie Jesus? Hy is ons Immanuel. Immanuel, wat die woord dan self uitlê en sê, dit beteken God met ons. En ek wil net vandag daarby stil staan, hier op Kersdag. Wat beteken dit om te sê, ek aanbid 'n God met ons, ek het 'n Immanuel in my lewe? Dit beteken eerstens, dat ek sê, God, ek het 'n God, ek het ene wat bo my is, ek het ene wat bo dit is wat ek kan vermag, ek het ene wat buite my omstandighede sit, en ek het ene wat meer krag het as ek, en die volgende ding is hierdie persoon wat, of hierdie wese wat meer krag het as ek, hierdie wese wat in beheer is van alles, is met. Die woordjie met beteken, is 'n besitlike vorm, dit beteken, hy is hier, hy is deel van my wese, en dan ons, beteken dit is myne. So, as ons sê God met ons, Immanuel, dan sê ons daardeur dat ek het 'n wese wat heeltyd by my is, wat bo my is, sterker as ek is, en in 'n sweer leef wat ek nie kan verstaan, tot ek eendag sterf nie. En ek wil nog 'n bietjie dieper delf. Wat beteken dit? Dit beteken dat ek nie 'n koue God aanbid nie. Ek het 'n hierdie wese wat ver bo my verstand is deel van my. So ek kan enige tyd na hom toe gaan. Ek kan enige tyd weet, hy weet waartoe ek nou gaan. Jy sien, Kerstyd is 'n tyd wat die meeste selfmoorde gepleeg word. Hoekom? Want jy voel alleen. Jy voel jy het geen hoop meer nie. Kerstyd is ook 'n tyd van groot vreugde. Maar ook 'n tyd waar dit families die meeste fight, want nou het jy nodig om by mekaar te wees. So dis hierdie tyd van uiterste, is hierdie droomwêreld wat ons skep, en met hierdie hoë verwagting, en aan die ander kant is dit die plek van seer. So waar jy ook al is vandag, of dit by die buitengewone blyheid is, en of dit is by
buitengewone seer. Jesus weet, jou Immanuel weet waardeur jy gaan. En hy los jou nie alleen nie. Dit skep 'n emosie by hom. Ek het 'n gesprek gehad vroeër vanoggend met 'n vrou wat ek baie respek voor het. Sy het 'n paar doktorsgrade. Maar die gesprek het gegaan oor wanneer 'n persoon trauma beleef, 'n kind van God deur trauma gaan. En die vraag wat sy aan my gestel het was, nou wat dink jy het God op daai oomblik ervaar? Wat se emosie dink jy? Het God op daai oomblik ervaar toe daai persoon, daai kind van hom deur hierdie insident gegaan het? En dis 'n baie moeilike vraag om te antwoord, nê? Want dis die waarheid is hy het emosie oor wat aangaan in jou lewe. Ons lees dit in die woord. Ons lees ons Here Jesus het bedroef geraak toe sy vriend gesterf het. Ons lees dat toe God onreg gesien het, ons Here Jesus onreg gesien het hy kwaad geraak. Ons lees Dawid beskryf het in die Ou Testament, sê hy, sal ek nie haat dit wat u haat nie. So hy het emosies. As ons God sien, ons Immanuel ervaar, hy's met ons, hy's in ons, hy's om ons, hy's oor ons. As hy ervaar hoe daar onreg aan ons plaas, hoe daar onreg teen ons gedoen word, wek dit iets in hom. Hy staan nie apaties nie. So ons kan weet, ons God weet nie net waardeur ons gaan nie, maar hy's of bly oor ons blydskap, saam met ons bly, of hy's kwaad oor ons seer. Hy's kwaad oor wat gedoen word. En hy gaan oordeel, sê hy. So dis nie, ons aanbid nie 'n koue God nie, ons aanbid 'n warm, emosievolle God. Maar suiwer emosie, dis nie 'n getantrum-gooiery of dis 'n suiwer goeie emosie, is 'n inhoudende krag wat hy dan vir ons gee. Maar ook fisies kan ons weet, so seker soos ons nou hier sit voor die kamera en hierdie woorde luister, kan ons weet, ons is nie alleen nie. Hy's met ons. Hy's met ons. Hy's dalk onsienbaar, maar hy's met ons. En daarom kan ons maar weet, ons kan rus in sy gemoed. En dan, vir my, een van die mooiste dinge is, God verstaan. Omdat hy kom deel word het van ons, omdat hy ons God met ons kom word het, omdat hy kom gebore was in daai krib, omdat hy kom loop het hier op aarde en ervaar het wat ons ervaar het, is daar absoluut niks. Is daar absoluut niks waardeur ons gaan. En daar is daar absoluut niks wat ons vir ons God kan vra en hom toe kan gaan oor, wat hy nie kan sê, my kind, ek verstaan. Hy verstaan alles. En hy doen. En mag dit vir ons lei na hoop in donker tye. Dis wat die profesie aan Jesaja moes doen. Dis wat die sigbaar wording van die profesie, die waarwording van die profesie, daar in Bethlehem, daar in die stal, daartoe Josef sien, hoe Maria se maag groei, daartoe hy sien, die engel sien, dis wat dit moes bring, is hoop, 'n lig in donker tyd. So kom ons sit Jesus en Immanuel by mekaar. As ons dit by mekaar sit, wat het ons? Ons het 'n God wat met ons is, wat een is met ons, en wat ons kom red het. En dis die blye boodskap. Ons kan onsself nie red nie. Uit onsself is daar niks goed wat kom nie. Maar deur God, deur ons Immanuel, deur ons Jesus, ons God wat red, is daar hoop, is daar bevryding, en is daar lewe. En dit is waar Kersfees gaan. Dis 'n blye boodskap. Dis 'n blye boodskap. Ons het 'n geskenk gekry. Genade en redding. Ons het Jesus, ons Immanuel, ons God, wat red, wat met ons is. Amen. Kom ons bid saam. Ag Here, dit is so lekker om hierdie woorde te hoor. Dit is so lekker om die woord te lees en net vervul kan wees met blydskap. Net vervul kan wees met vreugde, want wie is ons? Wie is ons dat U aangesig oor ons verhef? Wie is ons dat U na ons kyk
en bly kyk. Sonder toorn, maar in genade, in liefde. Want wanneer U na ons kyk, kyk U deur die Seun. Wanneer U na ons kyk, is U ons God. Ons Jesus, die een wat red. Is U die Immanuel, die God wat met ons is. En ek laat ons U kan aanbid as dit, as genade en liefde en een wat stadig is om toornig te word. Maar ook een wat werklik gaan oordeel. En ook een wat emosie het oor wat ons emosies gee. En ons loof U en ons prys U daarvoor. Wees vandag met elkeen wat hierdie woorde hoor, wat hierdie woorde in te harte neem. En wil U ook in ons 'n vlammetjie van geloof wek. Want U alleen is waardig om aanbid te word. U is ons Immanuel. En ons loof U en ons prys U daarvoor. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Ons glo God die Vader en ons glo in Jesus.